Jasper Beats. Ja, MC Stone, straight uit die Kraaifontein. Check het uit, of trek jou check het uit. Ja. Nou sê gou vir my, is het nodig vir change of moet ek dieselfde bly? Want nie so as mense hier buite pretend hulle is met jou, wil lees om in agterbly. Die mense is cruel vir my, die duiwel is wakker, hy loer vir my. Hy wag ek moet opgee sodat ek kan kom, dan sluk hy my in en sloe vir my. Maar ek glo vry, dat die Lord se hand is boek aan my. En ek glo en vertrou, dat hy selfe hand gaan bly by my. Sy kan maar my naam ken, maar duiwel is sê dat sy ken van my bro. En sy kan maar ook syp saam my, maar duiwel is sê sy staan saam my. Want ek het al baie kom meet, dan stiek hulle uit, nee, die is 'n broer van my. Het al van hulle kom meet, raak gesyp, al sien sy hulle bo op my. Nou sê my nou kan ek vertrou, sê vir my moet ek vashou. So ja, ek vertrou niemand nie, want ek het toe besef hulle gee nie om my. Sy kan maar nou hoe is, die mense is cruel, ek vertrou niemand nie. Sy kan maar nou hoe lyk, die mense is cruel, ek vertrou niemand nie. Sy kan maar hoe mooi lyk, die mense is cruel, ek vertrou niemand nie. Ja, ek vertrou niemand nie. Ja, ek vertrou niemand nie. Die mense is cruel hier buite, wat gaan dan aan? Sy kan nie meer trust nie. Even jou beste praat sê, sy sal nie weet dat hy jou 'n krat sê. So hou maar jou kop op, hou die road dop en nou jou moves dop en stay woke. Ja, bly wakker, maar moenie laat mense jou mentally change sien. Vertroue is alles. So almal jou vriende, moet sy gou reg kies. Hoe kleiner ons cirkel, hoe minder probleme. Kyk in my broer se mistake wees. Ja, nee, sy moet steek staan. In tough times moet sy steek staan. Sy het 'n mindset, sy maak gebruik ervan. En as sy liewe vir jou druk, moet sy vorentoe gaan. Sy moenie terugkyk nie, ja, kap aan. Want as sy gaan terugkyk, gaan sy vashak. Hou jou reg, maak jou reg vir 'n skoon pad. Dis die klein dinge in die lewe wat saak maak. So werk hard en verbaas hulle. Bly stil, hoor hoe raas hulle. So as ek sy is, werk in die stilte en laat jou sukses 'n geraas maak. Van baie wil sien dat sy val, en is baie min wat jou optel. En hy min wat jou optel, wys vir jou iets, dit is vir hulle fucking was in 'n man of wat. Dis 'n poison, is altyd daar, huh. Pretenders is altyd daar. So kyk rond en observe hulle en loop weg met geen kommentaar. Ek vertrou niemand nie.